Tenez. Tenez werk rarig. Sanet kon gesels weer oor gewigsverlies vanoggend saam met Tenez. Goeiemôre. Môre Suan. Nou, baie mense sukkel met hardnekkige vetdeposito, Sanet, en jy is daardeur, jy het meer as 30 kg in 3 maande verloor. Wat was jou grootste uitdaging? Om te begin, ek kan vanoggend vir elkeen sê wat saam met ons kuier, dis nooit te laat om maar te word nie, Suan. En daar waar jy vanoggend sit, as jy vanoggend besluit, jy wil maar word. Ek weet, jy is bang om vir ander mense te sê, jy gaan op 'n program gaan, want jy is nooit suksesvol nie, maar Tenez werk regtig, en daarom wil ek vir jou sê, as jy enige groot vetdeposito's op jou lyf het, Tenez is regtig die antwoord, en ek is self 'n lewende voorbeeld daarvan, en vir die laaste, hoeveel jaar is het nou, 12 jaar, 13 jaar, sien ek mense maar word en maar bly, en die besluit lê net by jou, so jy sit die kos met jou hande in jou mond, en wat jy kies is wat jy kry, en jy maak jou eie liggaam, so jy kan vandag besluit om jou hele liggaam te verander, deur bloot eenvoudig Tenez te SMS, vat jou naam, SMS het vir ons na 38300, so dat Tenez jou kan help, ons weet hoe om jou te help, en ons weet hoe jy voel. Nou die lekker ding is, jylle focus op spesifieke vet areas, vetdeposito areas met spesifieke programme, sê gewee hoe werk dit? Kyk, is makkelijk, so aan ons gaan kyk, waar sit jou vet op jou lyf? Nou met dames is het baie makkelijk, al jou vet is op jou boelijf, dan lyk jy soos 'n appel, mans ook natuurlijk, dan is jy ons top fat attack, en dan die onderlyf, as al jou vet op jou onderlyf sit, is jy 'n bottom fat attack. Nou hierdie dames het gewoonlik estrogeen wanbalanse, sukkel met vroueprobleme, en natuurlijk cellulite, bobene en boude, en hiervoor het Tenez 'n spesiale program. En dan het ons ook ons all-over program, met ander woorde, as jy vet is van top tot tot bottom, hoe sal mense nou mooi in Afrikaans sê, van kop tot toontjie. As jy so baie vet op jou liggaam het, het jy gewoonlik meer as 15 kilo's om te verloor. En Tenez kan jou help, want wat ek vind is dat baie van die mense bloedsuikerprobleme het, hulle is diabetes, hulle sukkel ook met hartsiektes en is op erge kroniese medisyne en dan ook antidepressante. En daarom kan Tenez jou regtig help, ook met ons stresprogram. So as jy love handles en 'n hang maag het, onthou, dit is nou juist hierdie stresvet, en as jy sukkel om te slaap, en as jy nie huil en beklei nie, en as jy in jou menopause is, Tenez het vir elke mens 'n spesiale program, en daarom wil ek jou vra, om vanoggend vir ons jou naam te SMS na 38300, ons wag vir jou, gaan vul die vorm in op ons webblad, of bestel aanlyn, en onthou, is ook 'n spesiale aanbod vandag. Mag ek maar sê, so as jy jou naam ge-SMS het na 38300, dan kwalificeer jy die eerste 100 mense wat online Tenez bestel, kwalificeer vir 'n gratis fat attack, met ander woorde, is jou vet op jou boelyf, of op jou onderlyf, of reg oor jou hele lyf, of het jy stresvet, en dan kry jy hierdie gratis fat attack by, ter waarde van R375 by jou online bestelling. Maak jy saak wat jy bestel nie, so die eerste 100 mense, SMS gaan vir ons, jou naam na 38300, Tenez wag vir jou, ons is reg, ons wil jou maar maak. Mag ek net sê, hoe gaan dit met ons project met die kinders? Ja. Ek wil net vir almal sê, baie dankie vir hulle goeie ondersteuning. Tenez doen regtig goed, maar die groot ding is, onthou, dit is nie deur dit wat ons doen nie, dis deur die mense wie se lewens ons aanraak, en daarom wil ek net vir almal sê, dankie met julle ons ondersteun met ons kinderproject, en so as jy graag betrokke wil raak, SMS vir ons Fat Fairy na 38300, en onthou, hierdie project is om kinderse lewens te verander, en as jy kos het, en as jy geld het vir sweets en lekker goed, het jy ook geld om maar te word, maar net so ook om iets terug te gee vir liefdadigheid. So SMS nou jou naam, na 38300, Tenez wag vir jou. Baie dankie Sanet, lekker holistiese benadering, dit is Tenez, of jou naam nou na 38300. Tenez, Tenez werk rarig.